Alright, kom ons kyk 'n bietjie voordat ons is eintlik besig met waarskynlikheid. Hierdie is nie waarskynlikheid nie, indien jy dalk gewonder het. Terwille van oefening vir die meetkunde, hier's 'n meetkunde sommetjie, dis vraestel F2, nommer 10.2 wat gesê het, hier is jou sketsie, en ek het daar gaan byskryf, wat een van die belangrikste goeders is, wat jy van graad 10 afgeleer het, van graad 8 afgeleer het, as jy meetkunde doen of enige skets skryf, lees wat staan langsom, want as jy dit nie gelees het nie, gaan jy niks hier kan doen nie. Hier staan geen inligting op hierdie skets, behalwe 2 ewewydige lyne nie. Daar langs aan het gestaan dat P die middelpunt is van AC. So as P die middelpunt is van AC, dan beteken dit daai stuk is net so lank soos daai stuk. En ek gaan nêrens in die hele som ever weet hoe lank is enige lyne nie. Dit was nêrens gevra nie. Maar ek weet dat hierdie 2 gelyke dele is. So om vir myself dit te help, kan ek ietsie doen soos dit. En dit lyk nie eers so nie, dit hoef ook nie so te lyk nie. Right? Maar daai is dieselfde, kom vir nou vir oomblik. Maar dan sê hulle vir my, maar AR tot AB, dis wat dit beteken, AR tot AB is 3 tot 5. AR tot AB, alroe. AR tot AB is 3 tot 5. So beteken dat daai is 3 cm en 5 cm, so hierdie is 2 cm. Eenhede, dis eenhede. Nee, nog nie eenhede nie. Net verhouding. Hierdie kon net sowel 9 gewees het en was dit 9 was is hierdie? Maar as jy so behandel. 6. Reg. Jy mag dit nie so doen nie. Jy moes ietsie sê soos x, want ek weet nie wat sy lengte nie, maar ek weet die verhouding is dan 3 tot, hoekom 3 tot 2 en 3 tot 5 nie? Kyk bietjie mooi, dit was AB wat 5 eenhede is. So dit beteken dan is dit 3 eenhede, 2 eenhede wat die 5 eenhede gaan gee, maar jy kan dit nie eenhede of centimeters noem nie, want jy weet nie wat dit is nie. Dis net in verhouding tot mekaar. Goed, maar dan onmiddellik sien ek watter stelling raak. Daai een, wat daar was. Die ene wat ek hier geskryf het, wat sê? Lyne bewydig aan een sy, sal daai verhoudings dieselfde wees. En onthou nou van bo, onder, bo, hele ding, whatever. So, boonstes op onderstes sal gelyk wees aan boonstes op onderstes. Of onder op bo, onder op bo. Onder op die hele ding, onder op die hele ding. En so kan ons aan en gaan. So, as ek vir jou gesê 3 tot 2 hier, en jy sien nie 'n bewydige lyne, waar is 'n driehoek waarna jy dit kan toepas? Driehoek? Ek kan nie sien A, B, P, sien jy dit? Met daai 2 ewewydige lyne. Sien jy vir A, B, P? Wat sê dit vir jou? A is 3 en X is. So dis hoekom kan jy nie 3, 2, 3, 2 nie, want dit is nie reg nie. Nou gaan jy dalk ietsie sê soos 3x m so. Whatever. Maak dit saak wat mense sê, kyk. Nee, whatever, MPK, maar daai moet dieselfde wees. Dieselfde wees, want dis in verhouding tot mekaar. Anders as dit M en K was, dan is dit nie 3 tot 2 nie, dan is dit iets K op 2, M. Alright, en dit beteken wat is hierdie? 5m. M, nee. Whatever jy gekies het, dat dit in dieselfde volgorde gaan wees. Is daar nog ietsie wat ek kan sê met hierdie som? Ek het nog nie 'n woord geskryf nie. Jy kan sê BC is PC, TC, 5 Ek lekker poelen, ek verstaan. So hy is 5 en hy is 2. Hey, wat is ja, dat? is te laat gewees in 'n pas. Okay, so maak nie saak watter alfabetletters nie, maak dit sin. Maar hier, wat ek nou hier geskryf het, seker omtrent al 6 punte werd. Wat iewers hier moet inkom. Maar jy moet dit op die regte manier. Exactly. So as hulle nou vir my sê om vir AS op SC te gaan skryf, AS op SC, ag, maar saaklik juffrou, dis 3 tot 7. Dan sê jy 1 uit 4. Jy moet die hele proses doen. Yes, wat is die hele proses? Hoe is jy geleer? Eers moet jy sê watter lyn is ewewydig, ek gaan nie spasie. R is ewewydig aan BP. Altyd. Want die eerste ding wat jy nou vir my gaan sê is hierdie goed se verhoudings tot mekaar is gelyk as gevolg van die stelling wat sê lyn ewewydig aan een sy. Dit moet daar wees.
So nou waar ons begin? Jy het geweet, hierdie is 3 tot 2. Dink jy mens moet miskien geskryf het nie? A, R tot R, B is dan 3 tot 2. Dink jy regtig is nodig? Dit gaan my help. Nie Kan ek regtig sien? nodig nie, want jy gehad 3 tot 5. Daai het jy gebruik om hierby uit te kan kom. As jy het geskryf het of nie geskryf het nie, en dis hoekom moet jou sketse daarby wees. In die eksamen, jy gaan die eksamen antwoordboek kry met al die sketse by. Dis die skets, dis die antwoordgedeelte soos wat jy gewoond is om te kry. So jy kan mal gaan nie op die skets. As ons merk eindeksamen, dan sê hulle vir jou, as jy kan agterkom wat die kind gedoen het op die skets, hier's 'n punt vir dat hy by 3 op 2 uitgekom het, want jy kan dit daar sien. En hy het nie hier geskryf nie, mag ek vir die punt gee. OK. Alright, so maak seker dat jy jou skets ook gebruik. So nou, wat's my rede hiervoor? Wel, ek het net 'n logika gebruik. So ek hoef nie daar 'n rede te skryf nie. So nou gaan ek ook sê aan die ander kant, wat sal ons alles daar wil sê? Want ons soek vir AS, nee. Dat daai AS Plus. op SP sal dieselfde wees as ARB. Dis waar die stelling nou inkom, maar kan sien waar die verhouding. En die rede is, ek het al vergeet hoe skryf Engels. Ja, lyn neem op eindig op een sy. Line parallel to one side of a triangle. Dit voel as Okay. baie goed in 'n ander leeftyd. Dit is, ek voel so, dit is 4 Ek baie. het nog nooit gehoor het nie. Alright, dis hoekom is ons terug daarby. Goed, so, dankie. En dan kan jy sommer daar langsaan geskryf het, goeie idee, dat jy geskryf het, dis 3 tot 2, want dis wat jy hier gehad het. Dat jy kan sien. Hoef jy die M hier te skryf? Nee. Want dis mos verhouding, 3 tot 2 is fyn. Maar die M moet daar staan as ek wil kyk na lengtes. Alright? En dan is daar 'n rede hoekom PC5 was. Want hier het gesê, P is die middelpunt. So dis hoekom gaan hy nou sê, maar met ander woorde, PC is 5. Ek het regtig veel spasie hier. So PC is 5M. Want dit was gegee geweest, was dit regtig gegee? Jy moes eers AP gaan uitwerk voordat jy kon weet wat PC is. Okay, maar ons weet ons nou dat hierdie is 3 tot 2 en hulle het gesê is die middelpunt, so daarom gaan ons sê dis gelyk aan iewers het jy die 5 gehad het. Nou as ek nog steeds nie klaar nie, AS op SC is dis gelyk aan? Okay, so waarvoor sou die punte gegaan het? Definitief 2 dae, dat jy iewers daai stelling raak gesien het. En met die verhoudings gewerk het, en daar by daai 5 uitgekom het, want anders sou jy nie hier by 7 kon uitgekom het. So waar presies kan ek nie nou vir jou sê, sou hulle dit gegee het nie? Antwoord obviously, maar dit is anders ook. Die hele redenasie van hoekom is alles 3 en 2 en 3 en 2 en 5, daai hele idee dat jy dit gekry het, hoe jy dit ook al geskryf het, die ekstra punt. Okay, nou ek het dit uitgegee, wat is die ander vraag gewees? RT op? TSC, dit was die volgende vraag gewees, hoeveel punte? 3. Hoeveel sal RT op TSC wees? Maar kan dit nou al sien? Ja, ek en jy kan dit sien, want dis ook jou geleer het, gaan doen dit eers alles op die skets, alles is daar. Maar jy moet nou hier sê, hoor ek soek die punte, want kyk hoe skryf ek dit. As jy net sê RT op TSC is gelyk aan 2 op 5, is jy klaar? Nee, Palet, jy nou 3. So jy moet weer vir my gaan sê, RT op TSC is gelyk aan SB op BC. weer 'n keer. Op 'n triangle, daai verhouding, en dan gaan RT op TC met ander woorde gelyk wees aan. Almal kan sien waar kom die 2 en die 5 en daai gaan jy nou gooi met iets. Alright, nou soek ek area. En ek het eintlik baie oulike vrae sal ek nou vir jou sê. Om die area te kry, want die eerste ding is jy iets soort van 'n driehoek se oppervlak wat moet eerstens deur jou kop gaan. Half basis maal hoogte, maar nou het jy al in graad 11 'n ander ding ook geleer. Half A, B en C, wat's dit? Die
Koolsinreël. Area reël, die oppervlakreël. So ooit as jy by 'n driehoek kom, is jou eerste instink half basismaal hoogte en dis 99% van die tyd wat jy gaan gebruik. Maar moenie vergeet van die area reël nie. Kom ons kyk of dit vir my werk. Hulle wil die area van RAS, dis daai stukkie, op RSC gaan kry. Dis hierdie stukkie. As ek dit vir jou oorteken, hopelik dan maak dit vir jou bietjie meer sin. A, S, C, R. Sien jy die twee driehoeke? Help my gou wat is AS se lengte? 3. 3M. En C? 5M. 7M, sorry, ek stop. Ek wil saam met jou stem, ja. Nee, oor dom nie. Dat jy die N moet byskryf. Sorry, ek toe net agter weer maar, wat het nou so snaaks gewees? Sorry, dit was nie bedoel. Okay, so as ek daai twee areas op mekaar wil gaan skryf, RAS en RSC, dan is dit halfmaal basis maal hoogte, die een wat hier gaan werk. Nou, of jy dit nou weet het of nie, gaan ek nou vir jou wys hoe. Want hoe werk jy dan half basis maal hoogte uit? Watter een is die basis en wat een is die hoogte? Basis is basis. Daai moet die basis Dis hier wees. nog nie eenetjie. Die AS enetjie. En vir die ander driehoekie? 7. Daai 7, die SC. So hoekom werk dit lekker uit? Want die halwes is weg, En dan het jy net half. want dit is dieselfde hoogte. Want die hoogte kom hier uit die gemeenskaplike hoekpunt uit, na hom toe. Want anders kon jy vir my gesê, my vrou, hoekom kan ek nie dit eerder as die basis gebruik en daar na die hoogte toe gaan? En dit die basis daar na die hoogte toe nie, want jy soek juis dat die hoogtes of die basis mekaar gaan uitkanselleer. Dis waaroor dit gaan. Dis hoekom gaan ek vir hierdie as basis en hierdie as basis, want daar sit die hoogte, wat ek nie weet wat dit is nie, maar dit bly dieselfde hoogte vir al twee. Want as jy 'n stomphoekige driehoek het en dis sy basis, moet ek hom op sy hoogte daar buitekant gaan trek. Almal met my wat ek nou sê. As dit die basis is, waar kom sy hoogte? Bietjie langer trek om daar 'n loodregte hoogte te kan. Okay, sien jy dat die hoogtes dieselfde is? Alraai. So dit wil sê daai hoogtes gaan uitkanselleer. En wat is die basis van driehoek RAS? Wat dan nou net? 3. En die basis SC was? En dis dit. So die verhouding van die driehoeke se oppervlaktes tot mekaar is 3 keer 7 keer. So hy is bietjie meer as dubbel daai een se oppervlak in verhouding tot mekaar. Maar beginsel, area half basis maal hoogte. Mits ek kan regkry dat die hoogte of die basis dieselfde is sodat ek hier kan uitkanselleer en vereenvoudig. Goed. Goed, nou is ons besig met driehoek TPC RSC. Eerste instink half basis maal hoogte. Maar as jy dit wil laat werk, dan beter die goed kan uitkanselleer met mekaar. Die half gaan altyd uitkanselleer, dis wonderlik. Maar nou kom ons kyk net waar is daai twee driehoeke? TPC, Hulle is op mekaar. TPC sit daar en RSC bo-oor hom. So waar is dieselfde basis en dieselfde hoogte? Maak nie saak seker. Daar is nie. Dit is glad nie. Dis Daar is nie. As jy kyk na R, so, R, T, S, P, C. En mag jy maar vir jouself so sketsie maak, onthou net het nie baie tyd nie. So jy kan wel sit in mooi konstruksies en 'n kunswerk gaan doen nie. Maar as jy nou hierdie driehoekie wil gaan kyk en nou daai groot driehoek, waar's dieselfde basis? Of dieselfde hoogte? Daar is nie. Daar is nie. Wat wil jy sê is dieselfde basis en dieselfde hoogte? O, Kyk, Is C nie die gemeenskaplike hoogte nie? Sy is die gemeenskap. hy is die gemeenskaplike hoogtepunt, maar hy gaan na daai basis toe stop. Daai basis toe stop, so die hoogte is nie dieselfde nie. TPS is En dan ek kom dieselfde basis nie.
gelyke basisse nie. Kan jy sien hoekom val daai ding plat? Wat is jou ander opsie? Is T nie dan nie van skaalafhanklike hoogte? Want as die basis PS is en Ons het nie hoeke nie. Dit moet dieselfde basis wees. Hierdie is nie 'n basis van een van die twee driehoeke nie. Groot driehoek. Of basis, of basis, of basis. Klein driehoekie, basis, basis, basis. Dis al opsies wat jy het. En een van daai basisse moet dieselfde, dit is nie. Kyk weer. As jy een van die sye as 'n basis wil vat, moet dit of RS, of die hele SC, of die hele RC gaan wees. Jy kan nie. Niks is dieselfde vir 'n basis nie. Niks is dieselfde vir 'n hoog nie. Dis dieselfde hoogtepunt wat Nicoline nou gesê het, maar die hoogte is nie dieselfde nie. Alraai, so. Ander alternatief is as jy geleer is dat half A, B sin C, wat beteken dit? Wat het jy nodig vir self? Ja, sy. As ek half A, B sin C vat, moet dit 2 sy in 'n ingeslote hoek wees. Maar die catch, dis die formule. Half A, B sin C, en as jy onthou van graad 11, hoe ons hom afgelei het uit die sinreël uit, kom hy eintlik van die oppervlakreël af, wat half basis mal hoogte is, en dan van hom af kom jy hierby uit. Nee, en hy's op die formuleblad. Half A, B sin C. Ja, dit dog gedoen. Alright, so. Vrijdagmiddag 1:00, dis nou hoe dit gaan. Okay, 2 sy in die ingeslote hoek. Wat is die beginsel hier? Net soos net nou. Jy wil graag hê goed moet uitkanselleer. So heeltemal reg. Goed gaan uitkanselleer. Wat nog? Sin C. Hoekom? Nee, dis dieselfde. Wat se hoek? Maar nou moet jy eers gaan uitfigure. Toevallig, ja. Maar jy moet nou eers gaan uitfigure het. Maar kyk na hierdie twee. Hulle het dieselfde hoek. Daai hoek, wat iewers sy groot is, ek weet nie, maar dit gaan uitkanselleer. Maar dan beteken dit die ander twee is nou wat? Wat gaan die aan? Dit moet die twee sye wees. So as jy na die TPC is die boonste driehoekie toe gaan. As jy na die boonste driehoekie toe gaan, wat is die twee sye in geslote hoek? CC en PC. Kom ons kyk dit nou maar eers oor, dat jy kan sien hoe val die goed weg. Dat dit actually 6 C was, dis heeltemal toevallig dat hy C genoem was, maar sien jy dat dit is die twee sye in die ingeslote hoek. En die ander twee sye is dan wat? RC en SC. En TC se lengte volgens ons eenhede was 5K. PC was 5M. RC was 7K. En dus? Wat van die K's en die M's? Dit kan se weer uit. Want dis verhoudings. Is dit nodig om dit te skryf? Nee, jy hoef dit nie eens te geskryf het hier nie, maar daar ja. Want as dit afstandjies is, moet jy die K bysit. Verhoudings is, kan jy dit weglos. En dis is die antwoord? Wat beteken? Die kleiner driehoekie tot die groter driehoek se oppervlak is 'n 25 tot 29, is amper halfte. Sien jy dit? Maar dit was 'n verskriklike oulike, is hier altyd so area dingetjie in hierdie somme. Nee. Dis deel van jou formules, dit is deel van een van jou stellings se bewyse. Jy gebruik hom om een van jou stellings te gaan bewys, maar hy's nie altyd in 'n vraestel nie. Maar as hy is, het jy nou vandag 2 goeie voorbeelde gehad. Om te kyk, soms is dit half basis mal hoogte en soms is dit een met die area reël. So dit was eintlik 'n baie oulike voorbeeld gewees. Goed. Ek wil dit sien. Goed, waarskynlikheid. Bladsy 14. 1.7 sê, bepaal die aantal maniere waarop 'n voorsitter, ondervoorsitter, sekretaresse, tesourier gekies kan word. Die kans dat dit wat ek en jy klaar gedoen het, net so die vraag in die vraestel is ook daar. Dat al die res van die klein goedjies wat nog moet bykom, nie eers gevra gaan word aan die einde van die jaar nie. Hoor jy wat ek vir jou sê? Dis so min dat die goedjies wat ons klaar gedoen het, is genoeg dat jy daar oor 'n vraagie kan hê.
Maar jy moet nou begin akkuraat wees met die groep. Alright, so hulle sê wat is die aantal maniere waarop 'n voorsitter, ondervoorsitter, sekretaresse, tesourier gekies kan word uit 'n komitee van, en dis nou 17A, daar is 8 lede. So as daar 8 lede is en jy wil kies 'n voorsitter, 'n ondervoorsitter, 'n sekretaresse en 'n tesourier. Hoeveel goeders is daar voor 'n spasie? 4. So jy maak blokkietjie. En wat skryf jy? 7. En die antwoord is nie geskryf nie, dit is daar ja. 1 6 8 0. That's it. Nou wat sal baie goeie staan daar? Die alternatiewe. Ek gaan nie aanhoudend doen nie, maar kom ons doen vandag nog een keer dit. Wat is die ander alternatief? Om te skryf? 8, 4, 4. Okay, in hierdie geval gaan jy lucky wees as jy verkeerd gedink het, want 4 is gekies en 4 is nie gekies nie. Hoor jy wat ek vir jou sê? Want daai is die wat Kies is. die posisies wat oop is. En as jy dit so skryf, dan moet daai wees die wat nie gebruik is nie. So okay, 4 4. Jy is lucky hier gewees. Jy sou dieselfde antwoord uitgekom het. En dan vra die tweede deeltjie van vraag 17B, as daar 10 lede was, hoeveel kans is daar dan? Jy het nog steeds net 4 blokkies. Ja. Die kans is nie kleiner. Kry jy die gevoel van ag regtig? Oor en oor dieselfde ding. En die antwoord is? Ja, dit is. En weer net op verskillende maniere geskryf. Goed.